Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Een van die grootste stukke gereedskap vir evangelisasie is nie 'n mikrofoon of 'n platform nie, maar 'n lewe wat as voorbeeld geleef word. Met ander woorde, in hoe jy elke dag leef en werk. Wanneer jy konsekwent is in jou gehoorsaamheid aan God, sien mense dit raak. Hulle sien iets anders in jou en daardie verskil wys hulle na Christus. Onthou jy nog wat Rebekka gedoen het in Genesis 24? Toe sy vir water gevra is, het sy nie net vir die dienaar water gegee nie, maar ook al 10 van sy kamele laat drink. Sy het nie geweet sy word dopgehou nie. Sy het dit nie vir erkenning of vir 'n beloning gedoen nie. Sy het dit gedoen omdat uitnemendheid in haar natuur was. En dit is hoe ons as gelowiges moet lyk. Iemand wat verder gaan as die minimum, omdat ons 'n God van oorvloed dien. Besef jy dat jou werksplek een van die kragtigste sendingvelde is waarin jy ooit sal wees? Mense kyk hoe jy werk, hoe jy onder druk reageer en hoe jy ander behandel. Jesus sê in Matteus 5 vers 16: "Laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemele is, verheerlik." Dit beteken dat die voorbeeld wat jy by die werk stel, harder spreek as jou woorde. Eer God deur jou beste vir hom te gee en die ekstra myl te loop. Dit is wat mense laat sê, daar is iets anders aan hierdie persoon. Kies vandag om sy lig te laat skyn deur 'n voorbeeld te wees waar jy ook al gaan. Laat jou geloof gesien word in jou werk, jou houding en jou integriteit. Doen wat God van jou verwag tot sy eer. Here, help my om U met uitnemendheid te verteenwoordig in alles wat ek doen. Leer my om te werk asof vir U en laat my lewe 'n lewende getuienis wees wat ander nader aan U bring. In Jesus naam bid ek dit. Amen.